Goeiemôre graad 10. Sjoe, ons het gedink julle kom terug skool toe en hier is ons weer terug. Nou moet ek weer met die dooie dingie voor my praat. Maar ek glo julle kyk mooi na die lesse. Ek glo julle is opgewonde om wel te werk by die huis. As jy nog nie op datum is of hoofstukke begin opsom het nie, dink ek dit is tyd. En dan wil ek net vir julle sê ongelooflik baie dankie. Daar's een kind wat nie hulle opdragte aan hulle opdragte kom ingeet by die skool nie. Verder het almal hulle opdrag 1, 2 en 3 ingegee. So opdrag 4 het ons gesê, kan jy mos nou maar by die skool ingee, maar jy kan nie meer nie. Jy moet dit nou maar weer vir ons ingee en dan gaan daar nog 2 opdragte volg. So doen jy opdragies, gee dit nog steeds in soos jy doen. Ek is ongelooflik trots op julle. Julle sal sien as julle die rapportjies van die online klasse terugkry, en die opdragies wat ek gegee het, die gemiddeld is bo 80, so ek weet julle werk om baie hard. Baie, baie dankie. Ek hoop die punte gaan so lyk, nog tot na die eksamen ook. Maar nou ja, ek denk julle het al 'n bietjie vergeet wat was ons laaste online les, maar dit was dan nou hoofstuk 9. Ons was besig met voeding en spyskaartbeplanning. Nou vandag doen ek die laaste deeltjie van die hoofstuk, bladsy 117 tot 119. So kom ons kyk waaroor hierdie werkies gaan. En sorg dan dat jy hoofstuk 9 ook mooi gaan opsom. Nou beplanning van ontbyt. Hierdie gaan nou spesifiek oor ontbyt. Die geregte behoort in 'n kort tydjie gaar gemaak te word. Niemand is lus om al 3 uur op te staan om ontbyt te maak nie. So die wat my al gehelp het met die rugby etes weet. Julle het nog niks gehelp met. Ja, julle het al. In elk geval. Ons staan 6 uur, ons is so kwart oor 5 by die skool, 7 uur eet die gaste en dit is waaroor dit gaan. Dit kan 'n table d'hôtel of 'n à la carte bediening of spyskaart plekdekking wees. O, oh, groot woorde, juffrou, groot woorde. Table d'hôtel beteken almal eet dieselfde, soos by ons rugby etes. Die mense kom in, daar's 'n buffet, skep in, daar's eiers, worsies, brode, konfyte, dis dit. Of à la carte, dan mense keuse. Hierdie een soek 'n gekookte eiertjie, hierdie een soek 'n gebraaide eiertjie, alles soos by die Wimpy, nê, of by die Spur. Dis à la carte. Nou die voedselsoorte vir ontbyt, hier is baie wat 'n mens kan aandink. Vrugte, dit kan vars of gestoof wees. Jy gooi bietjie water en suikertjies en jy maak dit sag bo op die stoof. Vrugte, sappe, jogurt, graankosse, warm of koud. Lees julle saam my mooi deur. Eiers in enige vorm, vis. Onthou net sekere vissoorte. Maar dit doen ons in graad 11 en dan kan jy presies sien watter vis is watter visie. Ontbyt vleise. Onthou, ons gaan in die beestert vir ontbyt gee nie. So ontbyt vleise gaan oor ook net 'n keuse. Dit doen ons weer in matriek. Maar as jy nou al net kan weet, maal vleis is lekker vir ontbyt. Ham is reg vir ontbyt. En dan enige tipe worsie. En dan na die lewer, hoendertjie lewer, maar jy gaan nou nie 'n heel geroosterde hoender of so gee nie, nê? Ek dink by die huis het jy ook al mooi geleer watter vleise is vir ontbyt geskik. Bakkerskeuse, soos brode, croissants en muffins. Konfituur, tweede blokkie van onderaf, konfituur. Konfituur beteken alle konfyte, selei, jellies, marmelades, daar's 'n keuse. So ons almal is net gewoond aan appelkooskonfyt, want dit is amper die goedkoopste op die rak. Maar mens kan 'n verskeidenheid konfyt hê, dan praat ons van konfituur. En dan heel onder drankies. Dit het niks met whisky en brandewyn en spirituele uit te waan nie. Hierdie drankies gaan oor koffie, tee, en dan net sekere drankies wat 'n mens vir ontbyt kan bedien. Dit is dan nie alkoholiese warm drankies. Nou daar is 2
groot woorde wat jy ook moet leer. Een is continentale ontbijt, en die ander is Engelse ontbijt. Jy gaan sien, ons gaan net nou by dit kom. So kom ons kyk, wat is continentale ontbijt? As ek jou kan raad gee, doen dit in een tabelvorm, dat jy kan die mooi verskil kan sien tussen continentale en een Engelse ontbijt. Kom ons kyk, wat is een continentale ontbijt? Geen gaar geregte, niks word gaar gemaakt nie. Behalwe die gebak, soos croissants, broodrolletjies, roosterbrood. Maar op die oomblik van ontbijt voorbereiding, word dit nie redder gaar gemaakt. Dit moet al voor die tijd gebeuren. So niet in mekaar op met geen gaar geregte nie, en dan sit ons broodrolletjies, croissants, roosterbrood op nie. Goed, so, kom ons kyk. Broodrolletjies, croissants, roosterbrood. Botter, konfyt of konfiture, thee, koffie, vars vrugtesappe, yoghurt, koue graankosse en koue vleise. Weet julle dit? Kyk op die prentjie. Croissants, muffins, vrugte, kaas, koue vleise en weer eens kaasskywe. Goed. Baie keer kry mens dit oor see by die hotelle, sommer klaar vooraf verpak ook. Nou kom die lekker croissants. Sien julle like croissants? Ook deel van 'n kontinentale ontbijt. Engelse ontbijt, dit ken die Suid-Afrikaners baie goed, van hoompie tot spur regdeur. Gaar en warm geregte, dit is nou wat jou pa of jou oom of jou kerel van hou, nee. Vleis, eiers, brood, dit is waaroor dit gaan. Alles is warm, en dan kom dan ook nog een ou boontjie by, of nog een leverkie by, typische spur of hoompie ontbijt, as jy daaraan kan dink. Nou, spyskaarte behels ook ligte maaltye vir middagetes. Daar is ook een lys wat bedien kan word. Vars vrugte, vrugtesappe, skulpvis en vis. Daar kan nou eintlik enige vis voorgesit word. En dan skulpvis is dan die wat of in die doppe is, soos oesters en mossels, of die wat pote het, soos kreef en krab. Dan kry ons gerookte vis en vleise, daar selfs gerookte hoender ook heerlik, en pluimvee. Daai vyfde blokkie, mens lees dit, hors de oufre. En jy spreek het uit, ou duf, hoor jylle, ou duf. Dis een aptuitwekkerkie, dis soos een voorgereg voor een voorgereg. Soppe warm of koud, stuiselachtige geregte, eiers, vleis warm of koud, enige groente, soetigheid, soutappies en ook kaas en beskuitjies. Wat een mondvol. Maar ek weet, julle is al vertrouwd met baie van die termes. As jy nie is nie, gaan sit in jou kamer en gaan dit mooi deur. Raak lus om te leer. Hier is een klomp voorbeelde vir jou. Van ligte middagetes. Heel bo is dit selderai stokkies, wortelstokkies, tomatie en het tzatziki sausie. Ons praat van die bord as 'n krudetei bord. Krudetei, ons doen dit in matriek, maar dat jy nou so bykie kan weet. Heel onder is die deurskynende pastas en velletjies en papier, wat ook al dit noem, noodles, wat is so'n wrap vorm, so'n oosterse wrap. Regs, pasta slaai, pasta dissens, almal ken dit. Dames en heren, hierdie hoofstuk behels ongelooflik baie dinge. Ek wou nog vir julle baie voorbeelde gee, maar toe dink ek, weet jy, doe net eers die basisse, as ons terug aan skool toe, sal ons weer lekker prentjies kyk en video's kyk. So, kan jy asseblief vir die week jou vraag op bladsy 119 en 120 doen? In jou skrif, handel dit af, kry dit over en dan oor. Want intussen het jy weer 'n opdrag om te doen. Maar dankie vir julle harde werk, ek waardeer dit, sterkte, lekker werk.